Goeiedag broers en susters, weer eens so Theo vandag. Graag praat ek met u vandag oor die derde deel, oor die Tabernakel. Ons derde studie. So kort 10 minute studie oor die Tabernakel. Wat natuurlik, ek noem het sommer die eerste kerk was, die eerste tent woning was van God op aarde waar hy tussen sy mense kom woon het. Nou vriende, vandag gaan ons kyk na die binnehof. Ons het vir u gesê dat dit was 'n tent wat verdeel was in 2 dele. Die allerheiligste en die heilige plek. Dit was omheind met 'n wit heining. Ons het gister daaroor gepraat in video nommer 2. En maar daar was 'n ingang gewees met 'n 4-kleurige ingang wat natuurlik was skarlakenrooi, wat gespraat het van die verlossing uit Egipte, want die lam se bloed wat aan die deurposte gesmeer is. Die tweede kleur was die purperrooi, wat verwys het na Jesus as die koning wat sou kom. Die derde kleur was blou, wat verwys het na hom waar hy vandaan gekom het uit die lug, waar het verwys as Jesus as die seun van God wat van die hemel gekom het. En die derde kleur was wit, natuurlik verwys na Christus se perfekte geregtigheid en dat hy ons geregtigheid is. En dan kom ons sê dan in die binnehof, of ons sal nou sê, as ons 'n ou Engelse woord gebruik, in die yard, was daar natuurlik die koperaltaar en die koper waskom. Kom ons kyk die koperaltaar. Wat binne in hierdie binnehof was, hierdie 2 voorwerpe, koperaltaar, 'n koper waskom. Die koperaltaar is die plek waar die volk hulle offers aan God gebring het. Vandag wys ons hedendaagse Christene, wys ons na die kruis van Golgotha, waar Jesus as te ware, wat die lam van God is, ons offer was, wat vir eens en vir altyd die volmaakte prys vir ons aan die kruis betaal het. Dus verwys dit ook na ons plek van bekering en verlossing, want ons moet ons kom kniel by die kruis. Ons moet erken dat Jesus vir ons gesterf het, dat sy bloed vir ons gevloei het, dat hy op die 3de dag opgestaan het. Ons moet dit glo in ons harte, ons moet bely met ons monde, dan sal ons gered word. Die kruis is 'n heerlike plek van verlossing, waar daar deur sy bloed kwytskelding van die sondevloed behaal is. In die ou bedeling, by die koperaltaar was die offers vir die Jode gebring. Hulle moes diere bring, wat hulle geslag het, vlekkeloos. Maar vir ons spreek dit ook van die simbool van regverdigmaking op Golgotha, wat sou kom om te vervul wat in Lukas 2 vers 10 en 11 deur die engel voorspel het. Kom ons lees wat sê die engel, of die woorde aan Lukas 2. Hy sê, en die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker, wat Christus Jesus die Here is. Vriende, hulle moes gekom het, en moes hulle daar by daardie koperaltaar hulle diere geslag het. Christus was vir ons geslag aan die kruis van Golgotha. Maar kyk ons na die tweede item, of die tweede ding wat daar binne was, in die binnehof, dan sien ons daar was 'n koper waskom. Nadat die Israelitiese persoon
deur die deur van die tabernakel gekom het. Daar onthou die vierkleurige poort, as wat ons genoem het die deur, nadat hy daar deur gekom het, het hy gekom tot by die priester met sy offer, wat dan 'n geslag was op die koperaltaar. Dan het die priester gegaan na die koperwaskom, om homself te reinig, voordat hy as priester in die heiligdom kon ingaan. Vir ons, om tot by God te gaan, deur gebed. Die Hebreërskrywer sê ons kan dit nou met vrymoedigheid doen, omdat die voorhang so geskeur het. Vir ons om te gaan tot daar, moet ons deur die deur gaan. Maar onthou, Johannes 10:9, wie is die deur? Jesus is die deur. Ons moet deur die deur Jesus gaan, na die koperaltaar, wat onthou soos ons gesê het, die kruis gesimboliseer het, waar hy self die volmaakte offer was. Ons het nie nodig gehad om 'n offerdier te bring. Net soos toe Abraham in Genesis 22, daarvan vers 14 af, stap hy en sy seun Isak op, want hy het 'n opdrag by God gekry, en God het gesê, neem jou seun, jou enigste seun, en gaan offer hom. Toe hulle so opstap daar na die berg toe, om te gaan offer, vra Isak ook dan vir sy pa, ons het die hout en ons het die vuur, maar waar is die offer? En dan sê Abraham, God sal vir homself die offer gee. En ons weet, God het toe 'n ram gegee. Maar dit was 'n vooruitverwysing. Daarom is Isak ook, word hy gesien as 'n tipe van Jesus. Abraham was getoets deur God daar. Hy het die toets geslaag. Hy moes sy enigste seun gee, sodat God later sy enigste seun sou gee. So vriende, die koperaltaar was vir hulle 'n plek wat die kruis gesimboliseer het, of 'n vooruitwysing na die kruis toe. En aan die kruis sou Jesus self homself gee as die volmaakte offer. By die kruis kom ons erken dat Jesus vir ons gesterf het en opgestaan het. Ons kom tot bekering, ons bely ons sondes. Maar ons gee nie 'n offer nie, want Jesus self is ons reiniging en ons heiligmaking. By die koperwaskom sien ons soos in 'n spieël. Net soos die priester ons eie weerkaatsing, vuilheid en swakheid gesien het, hier spreek ons by hierdie plek met God oor ons probleme. 1 Johannes 1 vers 8 sê, as ons sê ons het geen sonde nie, is die waarheid nie in ons nie, maar vers 9 sê, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes en ongeregtigheid weg te neem. Jy sien, ons kom na God toe, ons bely ons sondes, ons bespreek ons probleme by God. Soos wat hierdie koperaltaar die kruis gesimboliseer het, en hulle sondes bely het en die offer gegee het God sy eie seun gegee aan die kruis van Golgotha. En Jesus het homself gegee. Ons moet net ons sondes bely. En hy reinig ons van alle sonde en alle ongeregtigheid. So hierdie is 'n plek van gebed en daaglikse reiniging. Interessant om te weet, vriende, dat net hierdie voorwerp het geen mates gehad nie. Net soos daar geen mates of perke vir ons tyd met God nie. Maar daar binne in daardie plek was ook, natuurlik, as jy ingegaan het,
Binne in die tabernakel in, het jy gekry die goue kandelaar, die tafel met die 12 toonbrode, die reukaldaar daar in die heiligdom. Maar dit is 'n boodskap vir môre. God seën u, God dra u deur. Vader, seën weer eens u woord en elke toehoorde. Seën ook die spreker, o Here, en help vir ons om deur hierdie studies beter te verstaan wat die tabernakel beteken het en wat Jesus aan die kruis vir ons beteken het. Dit bid en vra ons in Jesus naam. Amen. God seën julle almal, né? Lekker dag.